Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en hartelijk welkom hier by ons oordenkingtyd saam, waar ons besig is om te kyk na Jesus se woorde, Jesus se gebed in Johannes 17, en ons gaan verder vandag. Johannes 17 vers 24. Vader, ek wil so graag my volgelinge hier by my hê. Hulle moet wees waar ek is. U het mos gesê dat ek na hulle moet kyk. Laat hulle toch sien watter wonderlike en belangrike status u my gegee het. U het dit gedoen omdat u my lief gehad het, nog voordat die aarde gemaak is. Hierso sien ons Jesus begeer dat sy volgelinge saam met hom sal kom, wanneer hy nie meer op aarde is nie. Dit wys ons iets van die liefde wat Jesus het vir sy mense, vir sy volgelinge, dat hulle by hom altyd sal wees. Maar Jesus begeer ook dat hulle hom sal sien vir wie hy regtig is, dat hulle sy status sal sien, soos hy sê, wat God hom gegee het. Ek dink, dit wys ons iets van dat Jesus begeer dat ek en jy die regte prentjie van God sal hê. Dat ons die regte prentjie sal hê van wie Jesus is. Want 'n gesonde prentjie beteken 'n gesonde verhouding. En so baie keer sit soveel mense met 'n ongesonde prentjie van Jesus en wat sy begeertes vir ons is. Baie keer dink ons God en Jesus is net 'n God wat wil straf, wat ons net wil seermaak, wat baie keer na ons kyk en ons net oordeel. Maar hier sien ons dat Jesus se begeerte is dat ons altyd net by hom sal wees. Dat ons in 'n intieme verhouding met hom sal funksioneer en dat ons net kan kom en dat ons hom net sal sien vir wie hy regtig is. 'N God van liefde, 'n God van wonder en van krag, maar God ook van genade en omgee. Mag jy ook, en dis my gebed, dat jy ook God sal begin sien vir wie hy regtig is. 'N God van liefde wat jou liefhet. En mag die ongesonde prentjies in jou lewe afgebreek word en die gesonde prentjies opgebou word van wie God is. Kom ons bid dit saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, Here, dat wie regtig is. Here, in my gebed vandag is vir elkeen wat dalk sit met ongesonde prentjies, met dalk 'n verkeerde beeld van wie hy is en hoe hy funksioneer. Here, dat ons sal bid dat daai sal verwyder word, Here, en dat ons begin besef wie hy regtig is. Dat ons sal begin besef, Here, hoe goeie God hy is en 'n God van wonder en liefde is. En Here, mag hierdie prentjie en hierdie wie hy regtig is meer en meer in ons harte gewys word en Here, mag ons in dit ook meer en meer van onsself vir u gee en in hierdie verhouding funksioneer. Dankie Here dat ons hierdie kan bid vandag. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy hier was. Mag jy 'n wonderlike dag geniet. Tot weersiens. Goed gaan.